Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand. Aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en dat julle alles kon doen wat julle moes doen. Kom ons bid saam. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus. Aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ek vir my boetie en sissa kan bid vanaand. Liewe Here, baie baie dankie. Eerstens, dat U nooit te ver of te besig is om na ons gebede te luister nie. Vader, dankie vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg was. Baie dankie vir alles wat ons kon doen. Dankie vir U hand oor ons en dat U ons deur hierdie dag gedra het. Vader, vir my boetie en sissa wat nou kan gaan slaap, liewe Here, bid ek vir 'n soete nagrus. Ek bid dat die hand van kalmte oor elkeen sal wees wanneer hulle slaap. Liewe Here, ek bid vir rustigheid in hulle harte en in hulle gedagtes en dat hulle so 'n vrede sal ervaar dat selfs hulle drome, liewe Here, soet sal wees, rustig sal wees, kalm sal wees en vrede bevat. Ek bid vir die wat werk vanaand, Here, versterk hulle, vul vir hulle asseblief, liewe Here, met wysheid en met insig om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Ek bid, liewe Here, dat hulle werk nie ongesiens verby sal gaan nie. Ek bid in Jesus naam vir 'n seën oor hulle werk, hulle toekoms, hulle hande, in Jesus Christus naam, liewe Here. Vader, ek bid vir elke aktiwiteit wat vanaand gaan plaasvind by kerke, Bybelgroepe, Bybelstudie, gebedsgroepe wat by mekaar kom, omgeegroepe. Vader, daar is soveel aktiwiteite, veral selgroepe wat by mekaar kom. Eerstens sê ek vir U dankie. Baie dankie dat hierdie aktiwiteite ook beskikbaar is aanlyn. Liewe Here, ek bid vir elke boetie en sissa wat 'n aktiwiteit gaan bywoon vanaand, fisies of aanlyn. Mag hulle iets beleef vanaand. Mag hulle van vanaand se verrigtinge iets vat daaruit, hulle eie maak en dit gaan uitleef. Ek bid, liewe Here, vir elke byeenkoms om geseënd te wees. Vader, dit wat bedien gaan word, mag dit deur die Heilige Gees oorgedra word op so 'n manier dat elkeen dit sal kan verstaan. Ek bid om elke prediker, elke leier aan te raak, liewe Here, met moed om hierdie woord en boodskap so te bring, liewe Here, dat elke een iets sal ervaar van die verrigtinge van vanaand. Ek bid vir U teenwoordigheid, liewe Here, om asseblief elke vertrek te vul in U kosbare naam. Asseblief, Here. Vader, baie baie dankie dat ek alles wat ek nou gebid het in U naam kan vra. Ek wil egter ook net vra om asseblief elke boetie en sissa te beskerm deur hierdie onbekende nag. Hou asseblief vir elkeen veilig waar hulle self bevind vanaand. Asseblief, Here. In die kosbare naam van Jesus Christus is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Julle wat kan gaan slaap, julle moet baie lekker slaap. Vir julle wat werk, baie baie sterkte. En natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek weer môreoggend saam met julle. Wees geseënd almal. Totsiens.